Goeiedag, in hierdie video gaan ons kyk hoe om die oppervlakte van 'n saamgestelde figuur uit te werk. Wat ons hierdie twee figure gegee, ons het hier so met ander woorde 'n halwe sirkel en dan het ons 'n gelykbenige driehoekie onder. Soos by enige saamgestelde figuur werk ons hom stukkie vir stukkie uit. Ek het die oorspronklike figuur vir ons opgeskuif hier na boontoe dat ons hom in gedagte kan hou. Toe het ek die boonste halwe sirkel afgesny en dan gaan ons hom hier uitwerk. Wat ons gesê, die radius is 3 cm daar. Toe skryf ek hulle maar oral vir ons hier in, party hou van hom op verskillende plekke. Nou skryf ons die formule neer van 'n sirkel. Die oppervlakte van 'n sirkel is pi r kwadraat. Gaan kyk na die video wat sê oppervlakte van sirkels, daar het ek dit beter verduidelik. Hier gaan ons net aan. Ons soek hier dus net die oppervlakte van 'n halwe sirkel, so hier skryf oppervlakte van 'n halwe sirkel. Sal dan 'n half wees maal die pi wat ons gehad het, maal die radius wat dan in hierdie geval 3 is, kwadraat. Dan voer ons dit net in ons sakrekenaar in en sal hy vir ons hierdie antwoord gee, wat eintlik 'n baie goeie antwoord is, alhoewel baie mense dit nie kan insien nie. Of jy kan 14,14 skryf. En onthou dan om die centimeter kwadraat by te sit. Ons werk in centimeters, so oppervlakte is centimeter kwadraat. Dan stoor ek hom dadelik in A op my sakrekenaar. Nou het ons klaar die stukkie wat blou is op hierdie prentjie uitgewerk. En ek het hom net vir ons opgeskuif hiernatoe, ons sal net nou na hom toe terugkom. Nou gaan ons die oppervlakte van hierdie onderste driehoek uitwerk. Ek het hom hier vir ons oorgeteken. Hulle het vir ons gesê daai is 2 cm, toe ek het hier ingeskryf. Daai een is net so lank soos daai een, maar daai streepietjie het ek daar ingeskryf. Daarbo het hulle gesê dit is 5 cm, ek het vir ons ingeskryf en het gesê die hoogte van hierdie driehoek is 90 mm, ek het dit oorgeskryf en dit herlei na centimeters toe, want ek wil die heeltyd met dieselfde eenhede werk. Nou aanvaar ek, jy ken die formule vir die oppervlakte van 'n driehoek. Ek het hom net weer vir ons hier neergeskryf. Die oppervlakte van 'n driehoek is half basis maal die loodregte hoogte. Nou moet ek net kyk, waar is my basis, my hoogte en al my goeders. Ons gaan gou 'n bietjie daarna kyk. Wanneer dit vir jou lyk of hierdie driehoek dalk onderste bo is, mag jy hom letterlik vat en jy vat jou boek en jy draai hom om, as hy vir jou so beter gaan lyk. Dan kan jy sien, hier is my basis en hier is my hoogte. Onthou net by 'n gelykbenige driehoek mag ons hierdie streep dadelik hier aftrek en weet dat die deel die basis presies in die helfte en hy is loodreg hieronder. Maar is nie nou belangrik nie, so ons het die basisse lengte en ons het die hoogte hierso. Moet nou nie skrik omdat ek alles om en teruggeruil het nie. Hier is my driehoek weer onderste bo. En my oppervlakte van my driehoek is half basis maal hoogte. Nou vul ek net die basis hierin en die hoogte wat hulle vir my aan die buitekant gegee het, gaan ek daarin vervang. So ek skryf net my half weer oor, my basisse lengte het ek gekies as 5, my hoogte is dan hierdie wat hulle vir ons aan die buitekant gegee het, my hoogte is dan 9. Dan werk ek dit uit op my sakrekenaar en ek kry die antwoord 22,5. Dan moet ek onthou om centimeter kwadraat hierso te skryf, want ons werk met oppervlakte en ek het al my eenhede na centimeter toe verander. Dan stoor jy dadelik hierdie antwoord in B op jou sakrekenaar. Gaan kyk gerus na die video wat sê oppervlakte van driehoeke en dan sal jy sien al die verskillende driehoeke en hoe hulle werk met hulle oppervlakte, maar ons het een reël, half basis maal loodregte hoogte. Dan gaan sit ons net weer alles aan mekaar. So ons oorspronklike prentjie het so gelyk, ons het die halwe sirkel uitgewerk, die driehoeksoppervlakte uitgewerk en nou gaan ons sê die totale oppervlakte is gelyk aan die oppervlakte van die halwe sirkel wat hier is, plus die oppervlakte van die driehoek wat hier is. Dan skryf ek die oppervlakte van die halwe sirkel vir ons hier neer, en die oppervlakte van die driehoek hierso, dit is mos binne in A geberre in my sakrekenaar en in B, dan plus ek dit met my sakrekenaar bymekaar, dan is my finale antwoord afgerond op die twee plekke 36,64 vierkante sentimeter, wat dan die oppervlakte van die figuur sal wees. Draai gerus aan of jy van die video gehou het, al dan nie, en teken gerus in op die kanaal. Indien daar iets is wat jy onseker oor is of 'n ander probleem wat jy graag opgelos wil hê, kan jy vir ons die probleem 'n WhatsApp fotootjie van neem, dan stuur jy hom vir ons aan na hierdie nommer toe, dan sal ons vir jou 'n videoetjie maak en verniet plaas op YouTube, dat ander mense kan baat vind by jou vraag. Geniet die vrae oor oppervlakte.